As jy al ooit een van Jan Hendrik van der Westhuizen se kookboeke of joernale opgetel het en kwylend daardeur geblaai het, het jy al heel waarskynlik kennis gemaak met Marguerite Oelofse, die fotograaf wat baie goed weet dat die pad na 'n persoon se hart loop eers deur hulle oë en dan hulle maag. Sy is veral bekend vir haar skilderagtige foto's wat meer kuns as kiekies is. In 2022 word sy vereer met twee internasionale toekennings by die World Food Photography Awards en verlede jaar is sy deur The Sunday Times as een van Suid-Afrika se voorste fotografiemeesters aangewys. En om die matriarg van hulle indrukwekkende familie se 60ste verjaarsdag te vier, het Kokkedoor-wenner Johan de Villiers en sy sibbe besluit om hulle en hulle familieplaas Klein Roosboom vas te vang deur Marguerite se kunsinnige lens. Marguerite, so lekker vir jou te sien met jou studente daar agter. Dit lyk of jy jouself gat uitgeniet. Ek doen, baie dankie. Kyk, ek moet eintlik sê, dit voel vir my vreemd om jou aan ons kykers voor te stel, want baie mense ken jou werk baie goed, al weet hulle dit nie. Baie saam met Jan Hendrik van der Westhuizen gewerk, jy ken hom goed, maar ek wil nou eers vra, hoe het die twee van julle ons Michelin-ster chef se paaie gekruis? So, ek en Jan Hendrik was nog baie nat en groen agter die ore gewees, 'n hele paar jaar terug. Hy was in daai tyd kosredakteur by Elle Magazine en ons eerste shoot saam was 'n kosstorie wat ons vir Elle tydskrif geskiet het. Ja, en toe sit die vriendskap maar net verder. Vriendskap verder, en ek dink, ja, Jan Hendrik het eintlik ons uit die water uitgeblaas. Absoluut. Met sy standaard en sy manier van storie vertel. Vandag is baie spesiaal. Dis nie net die kursus wat hier gebeur nie. Ek wil nou net so 'n bietjie oor die kursus praat, maar hier's 'n baie inspirerende fotosessie wat gebeur met die matriarg van Klein Roosboom, Karen de Villiers. Sy word 60 en julle beplan 'n baie interessante fotosessie. Wat is die fotosessie? Waaroor gaan dit, die inspirasie daaroor? Inspirasie is pragtige painterly portrette, bietjie Marie Antoinette, bietjie Rococo, dekadente kos en puddings en sommer net 'n feesviering van Klein Roosboom. So, ja. Saam met Marguerite is Hannes Koeglenberg, kreatiewe direkteur by NB Uitgewers en Human en Rousseau se kookboekafdeling. Hy was ook een van die gedigte kunsspan agter die mees onlangse seisoen van MasterChef Suid-Afrika. Jou pad met Klein Roosboom, want jy stap nou al wel in jou persoonlike hoedanigheid ook 'n paadjie met hulle. Wat is dit omtrent hierdie gesin wat jou net laat terugkom keer op keer? Ek dink in die eerste plek die wyn. Ek meen, ons het hier begin kuier. En toe het ek bevriend geraak met Karen en ek het vir hulle begin designwerk doen. En uiteraard het ons net 'n lekker vriendskapsband gebou. Jou en Hannes se paadjies, julle werk nou baie lekker saam, julle bied hierdie kursus aan. Ja. Wat behels dit presies? 3 dae, so intens studiewerk. Dis hy. Klappie sweep. Ja, Hannes, die eerste dag het Hannes gesels oor kosstylering en alles wat daarin gaan. Gister het hulle ook 'n brief gekry. Hulle moes 'n moodboard gaan maak het. Vandag was dit ek. Ek het 'n bietjie gepraat oor fotografie, die teorie, wat my inspireer. Vanmiddag doen ons die hands-on campaign shoot waar my studente my sal assisteer en vir Hannes assisteer. Jy leer prakties. En dan word hulle beoordeel of is dit maar net 'n tipe van 'n... Kyk, hulle kry 'n sertifikaat na die tyd, so hulle moet hulle... So dis amptelik. Dis amptelik. So, ja nee, hulle moet die ding ernstig vat. Ek is baie dankbaar dat ek hier kon wees, want hulle het vandag juist gepraat oor beligting. Beligting is 'n groot ding en dit is een ding wat ek nou nie... Kyk, ek is nie 'n fotograaf nie, ja. Maar ek moet nou maar vir sosiale media so nou en dan iets doen en ek wil graag hê dit moet mooier lyk vir die kliënte, ja. Ek dink ons is in, ek gaan dit in Engels sê, we're in the company of greatness. Ek is saam met Marguerite Oelofse. Sy is 'n ongelooflike kunstenaar en fotograaf. En Hannes is net, ek dink, een van die bestes in sy veld. Hy is 'n ongelooflike stylist. Die matriarg se 60ste. Dis 'n baie groot een, hè. Dit is. En sy verjaar die hele jaar. Nou, mens moet. Maar wat is die inspirasie? Want ek hoor dit is nie net 'n gewone fotosessie nie. Ons het 'n bietjie gebrainstorm, ek en Marguerite, en toe het ons gedink, hoe gaan ons die familie weerspieël op 'n koninklike manier? Maar omdat hulle nie hulle self baie ernstig opvat nie, hulle weet hoe om partytjie te hou, gaan ons koninklike disse voorsit en ons gaan dit 'n bietjie opbreek, jy weet, met Takeaways, slap chips en hamburgers in klein roosboom verpakking. Nou toe. Ja, nou praat jy my taal. Lekker tong in die kies elemente. Absoluut. Yes, en geskied deur Marguerite Oelofse nogals, jy weet. Ek meen, jy kan nie beter as dit kry. Dit is mos nou wêreldklas vermaak. Ja, hoe kry 'n mens so groot fotograaf om te kom deel wees van so 'n geleentheid? Weet jy, dit gaan alles op kontakte. So, jy weet, die een hand was die ander een, so sy skuld my al lank begin. Vir hierdie foto is dit een groot familiegedoente. Loriaan Heinz, wat die uitvoerende chef by Klein Roosboom se John restaurant is verantwoordelik vir die kos wat afgeneem word. Sy en Johan het dit saam uitgespook vroeër vanjaar vir die Goue Haan op Kokkedoor Vuur en Vlam. Groot dag hier op Klein Roosboom. Ja nee, dit is omtrent 'n groot dag gewees vandag. Jong, ek het nou die kos en die goedjies wat Hannes alles in sy fantastiese brein gehad het, probeer maak soos wat hy dit wou gehad het vir vandag. Ja, ek wou ook wys wat ons hier doen natuurlik, maar ek het dit nou gebedazzle. Hoe sal jy die De Villiers familie beskryf? Ons is nogal 'n taamlike tight unit. Dis so kan sê, almal werk saam, almal doen hulle deel. Dit is omtrent 'n lekkerte met Hannes en Marguerite vandag hier wat vir ons omtrent in 'n toneelspel gesit het. Dit is omtrent 'n sprokie. Ja. En wat anders as om my ma se verjaarsdag so te vier vir haar 60ste. Girls like fantasties. So ek weet nie lekker hoekom ek hier is nie, maar blykbaar sit ek onder 'n tafel so net my kop ongelukkig uitsteek. So ek het gesê ek kan net so maar my onderbroek af sit. Dis nie so groot verskil nie. So wat is vir jou lekker aan 'n paar foto's neem? Dit was my baie lekker toe ek hier roomhuisjes vasgehou het. Dit is my ongelooflike voorreg om my familie rondom my te hê en dit so te kan vier. Dit is baie spesiaal. Dit is regtig baie spesiaal. Hoe voel dit om voor die lens van 'n ongelooflike fotograaf soos Marguerite te kan inskuif? Dit is 'n ongelooflike voorreg en sy maak dit vir almal aan die ander kant van die lens verskriklik maklik deur haar gemaklikheid aan die ander kant. Weet jy, ons kan hier by die De Villiers familie enigiets doen sonder om bubbles te skiet nie. En later vandag ook vir haar sopnat spuit met die bubbles, want dit is wat die wyn wat sy heel eerste gemaak het van al die wyne. So ons sien uit daarna om vir haar daai verrassing te gee, want sy weet niks daarvan nie. Fotografie vir my is 'n lewenswyse. Dit is nie net 'n werk nie, dit is 'n manier van wie ek is, hoe ek lig sien, hoe ek my stories in my kop klaarmaak. Dis 'n passie. 'n Fees vir die oog. Dis wat jy kry wanneer jy een van ons land se beste fotograwe meng met 'n Kokkedoor-wenner en sy gasvrye, gehegte familie. En ook heerlik om vir 'n slag direk deur die lens van Marguerite Oelofse na die lewe te kan loer.